Welkom by die Klipkouers Potgooi, episode nommer 24. Klipkouers, waar ons help om jou besigheidsdrome 'n realiteit te maak. Elke week gesels ons met 'n paar plaaslike en internasionale Afrikaner entrepreneurs en vra hulle dieselfde 10 vrae, ten einde die beste praktiese en beproefde besigheidsraad met jou te deel. Jou gasheer en mede-klipkouer, Jacques Passon. My span sê vir my, ons het baie resensies op iTunes nodig sodat julle die Klipkouer program maklik in die hande kan kry. Kan julle ons asseblief uithelp en inteken op iTunes en vir ons 'n resensie los? Ons sal dit kwaai waardeer. Dankie. Klipkouer met week vandag gesels is Stefan van der Walt. Hy is die eienaar en dryfkrag agter Premium Holdings. 'n Baie dinamiese maatskappy wat tophandelsmerke soos byvoorbeeld Nikon en Lexar eksklusief invoer, bemark en versprei in Suid-Afrika. Terselfdertyd investeer hulle in diverse maatskappye waar hulle aktiewe aandeelhouding het. 'n Goeie voorbeeld is King Price, die kort termynversekeringsmaatskappy wat Suid-Afrika versekerings heidaglik op sy kop draai en waarvan die Duitse versekeringsreus Munich Re onlangs ook 'n aandeel in bekom het. Nog 'n goeie voorbeeld is Ford Performance Parts, waar hulle eksklusiwiteit het om die manne se Ford voertuie lekker warm te maak sonder dat dit die waarborg van die kar affekteer. Ek sien baie uit om meer van die Klipkouer en sy manier van dink en doen te hoor. Stefan, welkom. Baie dankie. Vertel ons 'n bietjie meer oor jouself. Ek is nou 50 jaar oud, amper so 30 jaar in besigheid, so 'n paar jaar gedoen in die korporatiewe wêreld en van daar af in my eie besighede. Ek is 'n bietjie een van daai entrepreneurs wat so elke 2-3 jaar raak ek 'n bietjie kriewerig, dan moet ek iets nuuts begin. So oor die laaste 30 jaar het ek so 32 besighede begin of opgebou of geïnvesteer. En ja, dis hoe jy leer. Klomp van hulle het gewerk en baie het nie gewerk nie. En ek dink so oor die tyd leer jy maar al die foute en jy sien partykeer waar die geleenthede is en probeer om nie dieselfde foute twee keer te maak nie. Maar ek geniet besigheid. Dis iets wat ek dink in my bloed is. Begin as 'n jong seun het ek begin toe ek op skool was al klein goedjies verkoop en te kere gaan en ja, ek dink 'n entrepreneur is baie keer net die gawe om in 'n plek in te gaan en 'n geleentheid raak te sien wat daar is. Want ek dink die geleenthede is rondom ons. Dit is baie keer net die om dit net raak te sien en dan die te kan gaan en iets daarmee te doen en iets te skep uit niks uit nie. Ja. So as ek net so 'n vraag aan die kant, so jy het nou 32 besighede, is daar ene wat maklik jou kop uitspring wat jy dink dit was nou by verre die lekkerste? Ja, kyk, elke besigheid is uniek in wat jy doen en ek dink elke besigheid het seker iets wat mens van hou en nie hou nie. Daar's altyd goed in 'n besigheid wat jou frustreer. Maar ek dink my grootste sukses of jou eerste groot sukses dink ek is seker maar eers die een wat regtig sal uitstaan en dit sal die Nikon besigheid wees. Toe ek dit oorspronklik die besigheid was baie klein in Suid-Afrika, ons het oorgekoop en het maar 5% aandele gehad, 5% markandeel gehad en binne 3 jaar was ons 50% of het ons 50% markandeel besit. So ja, dit was 'n lekker besigheid en wat lekker ook van dit is dit verskillik baie faktore. So weet van verkope, bemarking, bestuur en so verskillik baie geleer. En is een van daai besighede wat ek van die begin af betrokke by was, my hande vuil gekry het en ek het dit baie geniet. Die eerste liefde. Eerste liefde, ja. Wat se probleem los jou besigheid op? Ek dink ek is in verskillende besighede in die ekonomie, weet ons het probeer om te kyk watter is die besighede wat in die ekonomie
in die volgende 10, 20 jaar nog daar gaan wees en ons het probeer om of besigheidsgeleenthede te begin in dit of te investeer. So elke besigheid iets anders, maar ek dink wat ons probeer doen is, elke keer as ons 'n nuwe besigheid begin, kyk ons wat kan ons anders te doen as wat in die mark aan die gang is. So as ek kan vat die rede hoekom ek in King Price korttermynversekering betrokke geraak is, was geraak het was omdat ons wou in die mark inkom, ons wou deursigtigheid in die versekeringsbesigheid inbring, ons wil integriteit ingebring het en ons wil vir die mense premies gee wat laar is as ons kompetisie en wat baie regverdig is. En dit het gemaak dat die besigheidsplan werk en dis ons betrokke geraak het by dit. So ek dink elke ding het iets anders te bid. Nikon voel ons weer, ons dra by tot mense bietjie anders na die wêreld te na kyk. En daar's verskillende stories wat mense nou maar hoor oor die jare van mense wat in depressie was, wat begin het met fotografie en het hulle gehelp om daar uit te kom, of weet, die huwelik wat op die rotse was en die man en vrou begin fotografie doen en saam, vat net jou aandag bietjie af van die probleem en jy voel jy baie keer dat jy verkoop nie net 'n produk nie, maar jy maak 'n verskil in mense se lewens. Dis baie interessant. Wat maak jou besigheid anders as jou kompetisie? Nou ek wil, jy het nou reeds in 'n mate nou spesifiek met King Price, met laar premies en so aan, maar as weer eens as 'n geheel, wat sou jy sê is anders en uniek? Ja, ek dink een van die groot goed wat ek in glo is dat van al en vandag, weet in die laaste 10 jare, is 'n diens is 'n baie groot faktor en vooral in ons land, wat as jy net 'n bietjie beter diens as jou kompetisie gee, is dit asof dit altyd mense verwag dit nie. En ek dink ons het so gewoond geraak aan swak diens in ons land dat as jy iets bietjie beter doen, dit dadelik help. So ek dink van 'n diens oogpunt af probeer ons altyd kyk wat kan ons doen om meer te doen. Ons kyk altyd wat se waarde kan ons toevoeg tot die individu. Weet, ons wil nie, ek wil emosioneel betrokke wees by my verbruiker. Ek wil nie net vir my produk verkoop en wegstap nie. Ek wil kyk hoe kan ons 'n verhouding bou op 'n lang termyn. So ons kyk altyd na wat is daar wat ons kan bydra addisioneel tot om net die produk koop en kan ons 'n pad stap saam met hom. Baie goeie benadering. So natuurlik, dit sluit nou mooi aan by vraag 3 en dan van om nuwe kliënte te werf. So ek dink daai is natuurlik altyd daai waarde wat hulle toevoeg, soos jy sê, emosionele konnotasie so aan daai dienste. So hoe gaan jy nou te werk om nuwe kliënte te werf? So ons het weet besighede, elke besigheid vind ek het 'n ander tipe aanslag as dit kom by bemarking, wat werk, wat in 'n versekeringsmaatskappy werk, gaan nie noodwendig werk in jou besigheid wat kameras verkoop nie. Maar een ding wat ek agtergekom het is dat baie keer probeer ons te veel na die tradisionele manier kyk van bemarking en ons dink dit gaan 'n groot klomp geld vat. En ek hou van wat ek noem guerrilla marketing, om meer selektief te wees. Daar is verskriklik baie waarde in die verbruiker wat jou produk gebruik om daaroor te praat. Ek sê altyd 'n persoon wat 'n advertensie in 'n tydskrif sien, glo nie altyd wat hy lees daar nie, maar as jy by 'n braai staan en jou vriend vertel jou oor hierso, kyk wat so mooi foto's het ek geneem met my kamera, dan is dit baie meer geloofwaardig en die kans dat hy dan daai produk gaan koop is baie groter. So ons fokus nogal baie daarop om te sê, hoe kan ons maak dat ons verbruikers praat oor ons produk? En ons gebruik dit nogal as 'n groot aanslag om bemarking daar buite te doen. En sal julle nou uitgaan om met die ouens, weet, fisies te sal julle opneem? Hoe gaan julle te werk? Hoe werk daai proses? So wat ons doen is, kom ons vat maar die kamera besigheid wat makliker is dat ons doen verskriklik baie gratis werkswinkels. So omdat ons in 'n spasie is waar dit dis mense se passie, dis bietjie van 'n stokperdjie, so mense is baie keer meer gewillig om hulle tyd te gee. So ons reël baie werkswinkels, meeste van hulle gratis in die begin om die persoon geïnteresseerd te kry en ek dink om hom opgewonde te kry. En is interessant, ek het oor die jare al gesien dat baie keer as mense die produk gebruik en al is hy die persoon agter die produk wat eintlik die resultaat gee, komplimenteer hy die produk. En dit maak dat mense oor jou produk praat en hulle komplimenteer jou produk. En dit maak dat die volgende ou dan die produk gaan koop.
So dit is werkelijk, ek wil sê, industrie wat my al die jare terugdink skooltyd, wat ek sal nooit vergeet, ek het nou die dag gesels, ek sê oor my eerste dier tennisraket. Dit was John McEnroe, a Dunlop. En dit was vir my, ek het teendeel, ek was so trots op die raket, ek het, elke keer as ek klaar gespeel, en dan vat ek een koukie pen, dan kleer ek die swart Dunlop logo op my raket, okay. Terwyl ek hom weer in, laat hy nie afgaan nie. Maar ons altyd gespot, gesê die raket maak nie die man nie. En so daar was nou seker ouens wat met sy houtraket opgedaag het, dan skop, slat hy jou uit mekaar uit en die ander ou die nietste raket en ja. Nog steeds nie een goeie ou sla nie. Maar lyk my met die elektronies, met die lidwe product is het interessant genoeg andersom. So dit is werkelijk die perceptie dat dit, die machine maak die man. Ja, ek dink so, ek dink ons het ook gesien, weet, ons het een paar, wat ons noem ambassadeurs, ons het mense gaan soek in die samenleving, wat in verskillende areas van die samenleving is, en ons het hulle gekry om ons producte te gebruik, en baie keer kyk mense net daarna en sê, oor jy, as het goed genoeg is vir hierdie persoon, dan moet het goed genoeg wees vir my. En ek dink dis wat Nike daar so suksesvol gemaak het om een product daar te skep wat nou dier allemaal gebruik word en nie net sportsmense nie. Yes. Want as het goed genoeg is vir die sportsman om te dra wat die beste ou in sy veld is, ja, dan moet het goed genoeg wees vir my. Ja. Wat is daar, jy weet, jy praat nou van jou ambassadeur, so as jy kyk na Nikonse verkope, as ons net, ek wou sê, in kan zoom, yeah, is op Nikon, is die gros professionele ouwens? Is dit nog steeds jou stokperkie ouwens? En hoe vergelijk die twee? Ek neem aan die prou spandeer ook natuurlijk nou baie meer, nee. So wat is, hoe vergelijk die? Ja, dit is eintlik baie interessant, is dat toe technologie begin verander het na digitaal toe, en dit in die camera wereld ingekom het, so is nou al 10 jaar seker, het ons nogal gesien dat dit baie verander het. So die camera nummer 1 het die communicatie toerusting geword. So mense gebruik kameras in besigheid om sekere goed te communikeer. Maar as jy kyk na ons verbruiker, is interessant genoeg, ons grootste groep van ons kliënte is die persoon wat het gebruik as 'n stokperkie, of wat het gebruik om by die huis die foto's te hou. Ek sê altyd vir mense, weet, as jy kyk na wat mense spandeer op trou is, weet, hulle spandeer die meeste tyd en geld oor wat gaan ons eet en hoe die plek gaan lyk, maar binnen 'n week het allemaal dit vergeet. Die enigste ding wat jy oor het is die foto's 20 jaar later. Ja. En dit is wat belangrik is, en ek meen baie mense besef dat foto's van, of die waarde van foto's is eers rarig waardevol oor 'n langer termijn. En ek dink dis hoekom dit nog 'n groot deel van ons mark is. So ons het baie meer in mense wat het gebruik vir stokperkies, als ek sê die persone wat het wil gebruik om hulle families en basis af te neem en vakantie en so, en dan baie professionele of nie professionele nie, senior persone in besigheid, so, of besigheidsmanne of weet, mense in besigheid wat op 'n vlak kom waar hulle weet, kan geld spandeer op 'n goeie stokperkie. En die lekker ding is, dis iets wat jy kan doen as jy van 4 jaar is tot die dag 80 is. En ons sien dat dit vat basis, help mense om 'n bietjie hulle kop weg te kry van die werk af en fokus op iets anders. En as jy deur 'n kamera se lens kyk, dan kyk jy baie keer anders na die wêreld. So, ons gebruik baie van hierdie projekte vir kinders ook, om net kinders wat bietjie deur moeilike tye gaan, laat hulle betrokke raak by fotografie en skielik begin hulle anders te dink, nee, en sien goed anders te, so deur 'n kamera se lens. So, en interessant, 10 jaar terug was alle kameras wat gekoop is deur verbruikers, amper 90% was deur mans gedoen. Ja. Vandag is 60% deur vrouens gedoen. Dis so, dit het totaal en al verander, so ja, wat baie interessant is, hoe meer vrouens betrokke raak by dit. Dit is baie interessant. En die therapeutiese waarde dan, ek het nog nooit weet, so aan gedink eers of besef nie. Baie interessant. Wat is huidiglik of histories groot pyn in jou besigheid? Ek dink een van die grootste probleme wat ek agterkom en is in al die besighede wat ek betrokke is die probleem met, daar is nie genoegsame senior bestuurders in ons land mee
beskikbaar nie. Ons sukkel verskriklik om sterk senior bestuurders te kry, mense wat eienaarskap kan vat in besigheid, wat ondervinding het om veral in hierdie moeilike tye besighede deur die water trek en met die probleem is om die regte mense in jou besigheid te kry. Jy het altyd 'n goeie sterk persoon nodig. Met ek vir baie jare het ons altyd gesê dis die span wat tel, maar ek het nou al agtergekom dat die jockey, die ou wat voorstap, is die belangrikste. Maak nie saak hoe goed die span agter is nie, as die leier wat die besigheid dra nie die kennis het nie en hy is nie sterk genoeg nie, maak nie saak hoe goed jou span onder hom is nie, daar besigheid gaan nêrens heen gaan nie. En in moeilike tye het jy ondervinding nodig. En ons sukkel, dis ek dink een van my grootste frustrasies is om die regte persone in te kry en leierskap om die besighede te bestuur. En dis nie soseer die ondervinding nie, ek sal sê die industrie ondervinding, nee. Want daar is toch een gouwe, wil ek sê, bestuursdraad wat in ondervinding wat jy deurtrek so op 'n sekere vlak kom, nee. Ja. So dit is net dood eenvoudig senior bestuurder, is nie net noodwendig spesifiek uit die kamera in die streek. Nee, ek dink, ek het nou gekyk, ek sê altyd besigheid is eintlik almal dieselfde, weet ons, die produkte is bietjie anderste en die waardes is bietjie anderste, maar op die einde van die tyd is het besigheidse core funksies is maar eintlik dieselfde. En dit is mense wat die ondervinding het en eienaarskap kan neem. Ek dink ons sien al hoe meer en meer die probleem dat mense wil nie meer eienaarskap vat en goed bestuur daar volgens nie. So dis nogal frustrerend. Dit laat my altyd, dit laat my dink selfs met die skoonmaak, met ons met die skoonmakers, is altyd interessant hoe die ou, wat ook okay, natuurlijk, dis nou weer in die, jy weet, dit is die wegspringplek van werker, maar die ouens wat, alle jare, die ou wat die hardste kla, en oor die geringste dingetjie, vooral wanneer ons kry een oproep, en ons kry baie keer die oproep, hoor jy skuld my 2 pond, skuld my 3 pond, nee weet jy, dis jy tax betaal, maar daar is jy selfe probleem, een werker. Yeah. Dit is altyd een korrelasie, jou wat jou harde tyd gee, is ook jou wat, hy doen ook nie die beste werk, yeah. dit is vir my, ek sê ironies nie, dit is net, dit is ongelukkig so die entitlement, die ding wat kom, maar die ou wil nie, hy wil sy check hee aan die einde van, maar sy salaris check, maar hy wil nie die extra mile gaan nie. Ja. Yeah. Wat is die grootste besigheidsfout wat jy tot dusver gemaak het? Nou ek neem maar met 32 besighede het jy heel wat. Maar in die goeie sin van die woord, nee, dis mos nou 'n man leer. Ek dink my, jou grootste fout in besigheid is seker waar jy jou grootste verliese gemaak het, as ou daarna kyk. Maar ek dink, as ek kyk na die grootste verliese wat ons gemaak het, elke keer was dit wat ek noem die verkeerde jockey. So, ons het 'n produk of geïnvesteer of 'n besigheid begin met 'n uitstekende produk. Die mark was reg daarvoor, dit kon suksesvol gewees het, maar die leier aan die hoof het nie geweet of hoe om dit te doen nie, of was te arrogant om bietjie te praat met die mense om hom en bietjie insaag te kry en as hy nie die regte besluite kon maak nie. So ek dink my grootste probleme in die verlede of foute wat ek gemaak het was om verkeerde mense aan te stel. Want 'n goeie produk maak nie altyd 'n goeie besigheid nie. En weet baie keer het ons hierdie briljante idees, maar jy die regte persoon nodig om dit vorentoe te vat. So dit is ek dink een van die groot dinge, en ek dink die ander ding is ook wat ek agterkom eers later in my lewe is die feit dat ek dink mens maak baie keer te vinnig besluite. Weet jy, dink altyd hierdie is die laaste geleentheid. Jy moet dit, as jy nie nou dit vat en hardloop nie, dan gaan jy dit verloor. En ek het geleer dat baie keer moet ons net bietjie langer dink op die groot besluite. En daar sal altyd besigheidsgeleenthede wees. Ek is 'n groot voorstander in besigheid om maak net ten minste 'n besluit. 7 van hulle gaan heel waarskynlik verkeerd wees, maar maak jy die besluit. Daar's niks erger as bestuur wat nie besluite kan neem nie. Maar ek dink as dit by groot besluite kom van wil ek in hierdie besigheid investeer of wil ek dit begin, dink ek moet kyk jy bietjie meer tyd vat en die ding meer dink en met meer mense om jou praat. Ek dink ons as Afrikaners is gewoond om ons ding op ons eie te doen. Daar is soveel waarde daarin om net bietjie met ander besigheidsouens te praat en
amper daai soundboard te gebruik. En so, yes. Wat dink jy hier oor? En kry onemosionele terugvoering in dit in. En ek dink daar is verskriklik baie waarde in dit wat ons nie gebruik nie. Ons verwys daarna in Engeland, the board you can't afford. Ja. Yeah. Is daai paar manne wat jy vertrou, wat jy bietjie net daai klank as klankbord gebruik, jy weet. Yeah. En ek het 'n paar keer, ons kom een keer 'n maand by mekaar, so 8 ouens, en ek is telke mal, ek weet nie hoekom ek nie leer nie, maar ek sal baie keer 'n probleem hê wat ek het hom nou van 700 angles gekyk, en dan kom ek half so, en ek sê, ag, weet jy, ek gaan dit maar net vir die ouens gee, want hulle gaan nou niks vir my, wat gaan nou vir my by, weet, kan, yes, dan gooi hierdie manne vir my van alle angles wat jy nooit nie, weet, nooit aan sou kon dink op jou eie nie, dis, dit is eenvoudig soos dit. Hoe hanteer jy daai oomblikke van onsekerheid en vrees? Ja, dit is 'n goeie vraag. Ek dink as die onsekerheid is, kom ek terug na die ding toe, ek het ek gemaak gebruik van 'n klomp persone om my, mense wat sukses in besigheid behaal het, wat 'n suksesstorie het. So as ek onseker is, dan vanaf op groot besluite, dan sal ek eerder met hulle gaan sit en gesels en net bietjie hulle siening kry op goed. As ek kom by vrees, dis iets wat ek probeer van weg af bly, want ek dink die oomblik as jy begin vrees toelaat in jou lewe, dan dink ek gaan jy, of dan maak jy die verkeerde besluite. Ek dink vrees is eintlik baie gevaarlik, of paniek in besigheid, is dat jy maak emosionele besluite op die einde van die dag, en nie langtermyn goeie besluite nie. So, dis iets wat ek van al weg bly. Ek dink van gelowige oogpunt af is dit iets wat hulle nie veronderstel is om in jou te hê nie, so ek glo altyd dat daar 'n oplossing gaan wees, maar ek dink paniek vir my is die groot ding. Is ek was al baie keer in situasies waar die ekonomie sleg gaan en dit lyk of alles gaan verkeerd gaan, maar dan probeer jy net kom terug na die basiese goed toe en moenie toelaat dat jy paniekerig raak en in daai paniek besluit te neem, want dit is altyd die verkeerde besluit. Baie goeie advies, nee. Dis wat is daai ou gesegde van only thing I fear is fear itself, self, nee. Yeah. Maar dis waar wat jy sê, dis emosie. Dis emosie, emosionele toestand. Yeah. En jy kan nie nugter besluit te neem. My span sê vir my, ons het baie resensies op iTunes nodig sodat jy die Klipkouer program maklik in die hande kan kry. Kan julle ons asseblief uithelp en inteken op iTunes en vir ons 'n resensie los? Ons sal dit kwaai waardeer. Dankie. So wat is sagte ware of applikasies vir jou baie waardevol? Sal dit nou persoonlik of dan besigheid? Yes. Kyk, ons gebruik verskillende tipe sagte ware in die besighede, maar ek dink as ek net kyk na sagte ware, ek dink die belangrikste ding vir my is, maak nie saak wat se spesifieke produk ek gebruik op die einde van die dag nie, die produk moet vir my kan daaglikse inligting gee. Ek dink vir my is inligting is een van die belangrikste bestuurs tools, excuse vir die woord, wat jy nodig het. Ja. Ek dink ons maak baie keer verkeerde besluite, of baie keer vir die besigheid, vernaam vir kleiner entrepreneurs, word die verkeerde besluite geneem, want hulle het nie die inligting by hulle op wat op datum is nie. So, dit is nogal 'n groot fokus vir ons in al ons besighede, om ten alle tye die inligting te hê. Ons probeer dit so eenvoudig as moontlik maak. Ek noem altyd kyk na die gesondheid van die besigheid, so ek het so 8 na 10 verskillende goed wat ek elke dag wil sien, en op dit kan ek baie vinnig sien wat die gesondheid van die verskillende besighede is, en moet ek in aksie neem, of wat ons moet doen. So ek dink inligting en die gebruik van dit is verskriklik belangrik, maar moet dit nie oorkompliseer nie. Ek dink daar's baie goeie produkte daar buite, maar baie keer is dit meer as wat ons nodig het, weet hulle, al hierdie mooi goed, maar ek het al geleer, jy gebruik 80% van dit nie. Gebruik liewerse iets wat eenvoudig is, vinnig vir jou antwoord kan gee, daagliks op datum gehou kan word, en jy dit altyd by jou. Ek dink dit is vir my die mees belangrikste. En dit maak dit ook gekompliseer, nee. Omdat jy nou al hierdie addisionele funksies so goed, maak 'n man se kop net deur mekaar in die leer, soos jy sê, in steede van na die basis. Ek het interessant, ek het verlede week gesels met 'n ou, hulle fokus op
finansiële dienste, so boekhouding en alles meer digitaal, alles papierloos, soos alles digitaal en so aan. En ek was verbaas, hy is actually tweede ou wat vir my gesê het dat, ek vraag toe vir hom, nou wat maak julle ons anders? Hy sê toe wel, een van die eerste goeders, ons inligting vir die entrepreneur is vars. Ons elke maand, ok, jy sê elke dag, ek neem aan, dis nou natuurlijk die voordeel wat jy nou jou eie manne wat direct vir jou werk, maar ek was verbaas, hy sê wel, elke maand kry inligting, waar party klein besighede elke 6 maande, of een keer 'n jaar, dan kry hulle finansiële staat om te sien, so hulle vlieg letterlik blind, ek was geskok gewees om te hoor dat, daar ons is al buiten wat ok is om, wel, ek wil amper sê, gee hom nou een keer 6 maande te kyk wat in die besigheid aangaan. Ja, ek dink vir my is dit, het is 100% reg wat jy sê, ek kan nie vir sê hoeveel entrepreneurs ek mee praat, wat jy achterkom, hulle kry hulle staat een keer een jaar, en hulle het absoluut geen idee nie, en vir my in besigheid, 30 dae op maand einde om jou inkomste staat te kry, die maand is verby, jy kan nie meer die maand verander nie, so, dis ook om dagelikse inligting, vir my so belangrik is, dat jy kan ten minste baie vinnig besluit te neem, en weet, besighede maak toe, omdat hulle kontantvloei bestuur nie gedoen word nie, dis nie omdat hulle nie genoeg verkoop het nie, dit gaan alles onder kontantvloei, en dit kan jy nie een keer een maand, of een keer in 6 maande na kyk, en jy kyk na dit dageliks, en ek het al gesien hoe besighede omgedraai word, dier net dit in plek te sit op 'n dagelikse basis, so die waarde van inligting is so belangrik, en ek dink daar is ook 'n goeie programme die is daar al buiten beskikbaar vir ons om te gebruik, dat dis een van die beste beleggings wat jy kan maak, is om 'n goeie stelsel te kry wat jou dagelikse inligting kan gee. Baie goeie advies. Wat is jou gunsteling aanhaling? Ja, dis so, oor die jare het weet leer hou een klomp goed hier besigheid en dit het al hierdie aanhaling, so net een uithaal is seker moeilik. Kom my paar. Ja, kom ek vir jou paar. Mense sê altyd, weet vir altyd, hoe is jy so suksesvol of weet mense dink sukses kom, weet kom vinnig, so ek sê altyd, oornag sukses vat ten minste 10 jaar. Daar moet nie te haastig wees nie. Ek dink dis een van die groot foute wat ons maak in besigheid is, ons wil oornag sukses hê en dis onrealisties. Dit vat 10 jaar vir jou om besigheid te verstaan en beteken ons te hard op onsself. Weet, ons wil nie as ons foute maak of verkeerde besluite, dan wil hy amper ophou besigheid doen. Ons gaan allemaal foute maak, dis deel van besigheid. Ek het al agtergekom in besigheid dat as jy net die besigheid 'n stabiele platform kan gee in moeilike tye, laat dit toe dat jou mense wat die besigheid bestuur meer kreatief is. En besigheid kom dan outomaties eintlik reg en dan groei dan. So baie keer doen net die basics reg. Jy kry net 'n stabiele platform en die groei en goed kreativiteit sal natuurlik vandaar uitkom. Ja, en dan ek dink die ander ding wat ek nou nog gesê het van moenie in panieke tye besluite maak nie. Jy weet, stel dit uit. Dis die tye wat jy nie vinnig besluite maak nie as jy paniek begin raak, want jy gaan die verkeerde besluite 100% maak. Ja, en ek dink dan die laaste ding is wat vir my belangrik is ek het al agtergekom dat baie keer is karakter baie meer belangrik as 'n klomp universiteit dokumente. In besigheid, as dit moeilik gaan, of is dit die ouens wat regtig hard moet werk, as dit moeilik gaan, dan is dit karakter wat oorvat. En 'n goeie karakter sal altyd 'n besigheid vorentoe vat, en probleme uitsorteer, nie noodwendig die kwalifikasies nie. Hou daarvan, en ek stem 100% saam met jou. Stefan, verskillik, dankie vir jou tyd, man. Dit was nou lekker gesels gewees. Hoe kan die klipkouers met jou contact maak? Ja, so ek dink die maklikste manier is seker maar per e-pos en is www.stefan@premiumgroup.co.za of op ons webwerf wat www.premiumgroup.co.za is. Baie dankie. Sterkte met al die dinge, dit klink baie opwindend en ek hoop om gauw weer met jou te gesels. Baie dankie vir die voorreg.
baie dankie dat jy geluister het. Vir 'n opsomming en notas van die episode, gaan asseblief na ons webwerf www.klipkouers.com en teken sommer in terwyl jy daar is, dan kan ons jou gereeld op hoogte hou. Baie dankie.